My rol by Breewaart is ek is een van die direkteure, ek is die tesourier, minister van finansies. Ek hou daarvan om te sê ek sê nie nee nie. As iets moet gedoen word, ons sê nie nee nie. Maar ons gaan net vra hoe gaan ons daarby kom? Dan werk ons iets uit. Wanneer kinders hier by Breewaart geplaas word, kom hulle letterlik hier aan met niks. Hulle kom nie hier aan met skoolklere en slaapklere en klere nie. Hulle kom hier aan met 'n sakkie vol klere. En ons sorg vir die kinders dat hulle moet slaapklere hê, hulle moet 'n kamerjas hê. As dit winter is vir die skool, het hulle 'n reënbaadjie van die skool. En wanneer ons kinders uitplaas, sorg ons dat die kind uitgeplaas word met 'n stel slaapklere, met drie stelletjies klere, met 'n handdoek, met 'n waslappie, wat ons ook al kan gee, met 'n sagte speelding. Want dis nie te sê die gesin waarheen die kind teruggeplaas word, is weer finansiëel voorbereid of is enigstens voorbereid om weer die kind in te neem nie. Dis 'n baie groot behoefte by Breewaart. Ons het befondsers nodig. Ons is dankbaar vir die gemeenskap wat ons so wonderlik ondersteun. Hier's regtig baie mense uit die gemeenskap. 'n R100, 'n R300, 'n R1000 elke maand maak 'n verskil. Dis iets waarvoor ons kan begroot. Dis iets wat ons weet ons gaan kry. Hoe kan jy 'n bydrae lewer aan Breewaart Huis? Finansiëel is ons grootste behoefte. So ons het 'n bankrekening by Standard Bank. Die bankbesonderhede is op ons pamflette, op ons webwerf en ons het regtig donasies nodig. Jy kan kom doeke afgee. Jy kan van jou tyd gee. Dit beteken vir ons baie. Daai ondersteuning beteken vir ons personeel baie. Ons uitgawes is baie met al die skoolkindertjies. Ons waardeer vrugte in die somer. Ons waardeer 'n slagding as jy gaan jag het en jy het 'n ekstra bok. Ons laat maak vir ons wors en maalvleis. Dit vat ons ver. Droë bestanddele. Dit help ons baie. Elke pakkie spaghetti of macaroni of rys wat ons kry, is een wat ons nie hoef te koop nie. En dit is altyd maar 'n stapel voedsel vir ons kinders. So regtig, ons waardeer bydraes watter manier ook al. Ons sal ook al die goed in jou huis wat jy nie gebruik nie. Jou gordyne, jou lakens, jou duvets, jou kussings. Ons hou een keer 'n maand 'n wit olifant verkoping in die dorp en die gemeenskap druk ons nogal vir daai verkopings, want ons vra nie duur vir die skoentjies of die wat ook al ons verkoop nie, en dit help ons om nog al 'n hele paar rand in te kry elke maand wat ons weer gebruik vir petrolgeld vir ons skoolkinders.